Ek moet vandag oor jou verklaar. Wees sterk. Wees sterk vandag. Moenie terugstaan nie. Waarom? Nie in jou krag nie, nie in jou vermoë nie, maar wees sterk in die krag in die naam van ons Here Jesus Christus. God wat vlees geword het en vir ons kom sterwe het en opgestaan het en lewe en hy kom weer. Staan vas in daardie oortuiging. Moenie dat jou gedagtes, moenie dat die vyand, moenie dat enige iemand daardie prys van jou beroof nie. Josua 1 vers 9 sê: "Wees sterk en vol moed. Wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou oral waar jy heen gaan." En jy het gevra: "Here, sal U met my wees? Here, sal U saam met my in hierdie transaksie kom? Here, sal U saam met my in hierdie verhouding stap? Sal U my help om die regte ding te doen?" Hier is die bevestiging van die woord van die Here nou vir jou. Hy sê: "Wees sterk, wees vol moed, wees nie bevrees nie of verskrik nie, want waarom? Want die Here jou God is met jou oral waar jy gaan." Mag die Here vandag jou versterk en jou bevestig. Elke tree wat jy gee, moet jy weet met rustigheid en kalmte in jou gees dat die Here is met jou. Hy is saam met jou. Mag jy vandag sy guns beleef. Mag jy sy krag beleef. Mag jy oorvloed vandag beleef. Mag elke vyandsmag breek en bewus word dat jy staan nie in jou krag nie, maar jy staan in die naam van die Here Jesus Christus. In die naam van Jesus bid ek dat die Here vandag vir jou guns gee oral waar jy gaan. Amen en God bless.